Hallo groep 8, welkom bij les 19 van geografie. Hierin zit ek vir jou huiswerk memo van les 18 opgesit. Pause asseblief die video, maak seker jy skryf al die regte goedjies neer en dat jy goeie nasorg doen en al die regte antwoorde het. Hierdie opdragte wat jy doen, die huiswerk wat jy kry op hierdie video lesse, is die vraag wat in jou kwartaalpakkie is. So die papiere wat jy nou gekry het, wat sê kwartaal 2 en kwartaal 3, dit is die vraag wat jy nog elke keer kry vir huiswerk. So kyk waar daai vraag op daai papiere is en plak dit saam met jou huiswerk in dat hulle by mekaar kan pas en dat jou papiere op mekaar volg. Nou gaan ons aan met les 19 se werk en ons gaan hier so bietjie kyk na woonbuurte en meer spesifiek die straatpatrone. Ons het reeds gekyk na die patrone van dorpe of stede met die SSK. Nou gaan ons bietjie kyk na hoe woonbuurte of straatpatrone ingedeel word. Op hierdie slide sal jy sien ek begin met woonbuurte word ook residensiële gebiede genoem. En hierin, soos ek gesê het, is al hierdie werk wat op die videolese is, die inligting en die vraag kom van jou pakkie papiere af wat jy moet inplak. Julle sal onthou kwartaal 1 het jy pakkie papiere gekry en soos wat ons aangegaan het met die lesse, het ek elke keer vir jou gesê watter papiere om in te plak. Nou het ek reeds kwartaal 2 en kwartaal 3 se pakkies uitgedeel en al hierdie inligting is op dit. Hier op hierdie opdrag wat ons gaan doen, wil ek hê jy moet jou highlighter uithaal, want jy gaan ook moet merk soos hierdie kleurblokkies wat ek op hierdie kaart het. Ok, so dan kyk ons nou na die drie kolletjies en dit sê vir ons daar is drie klasse woonbuurte. En dit word ingedeel volgens 'n hoë inkomste woongebied, middelinkomste woongebied en lae inkomste woongebied. So dit gaan oor die hoeveelheid geld wat mense kry en dit bepaal in watter woongebied hulle kan woon. En dan word hulle in klas ingedeel. 'N hoë inkomste woongebied is mense wat baie geld het, wat ryk is, mooi groot huise ver van die SSK af kan kry. Middelinkomste woongebied is nader aan die SSK met 'n gemiddelde of nog steeds mooi huis en 'n lae inkomste woongebied is nader aan die SSK want hierdie mense het nie gewoonlik geld vir vervoer om verder weg van die SSK te woon en dan inkopies te gaan doen. Dan net door die kaart sê ek jou, hieronder is 4 kaarte van Pretoria en ook sekere woonbuurte in Pretoria. En jy sal sien daar staan kaart A. En by kaart A het ek Rietfontein, Danville, Pretoria en Garsfontein met kleur gehaal. So ek wil nou jy met 4 verskillende kleure uithaal. As jy nie wil nie, kan jy hulle selfe kleur maak as jy wil, maar jy moet hulle vir my highlight. Want dit is die 4 woonbuurte waarna ons gaan kyk in Pretoria. Dan verder, as jy weer jou pakkie blaai, sal jy sien hulle het dit opgebreek na woonbuurt 1, Rietfontein, woonbuurt 2, Garsfontein en woonbuurt 3, Danville. Dan sal jy ook sien hulle het ingezoom op daai kaart en jy kan nou presies daai area sien van daai woonbuurt. So as jy kyk by Rietfontein, sal jy sien daar waar Rietfontein en Valera staan, is dit blokkies. Die woonbuurt is in blokkies ingedeel. Dis wat ek wil hê jy moet raak sien. By Garsfontein sal jy sien dat dit klomp blokkies is, maar met skewe strate of sirkels of so aan. En by Danville sal jy sien dat dit daar ook blokkies ingedeel is, met reguit strate wat daar weer gaan. Dan wil ek jy ons moet gou-gou saam deur die antwoorde gaan vir die vraag van kwartaal 3 se pakkie en dit is werkkaart 9 op bladsy 14 is die vraag in 'n pakkie. By nommer 1 het hulle gesê merk die 3 woonbuurte op die Groot Pretoria kaart met 'n highlighter. Dit het ek reeds vir gesê jy moet doen toe ek by daai kaart was. By nommer 2 het hulle gesê merk die middestad van Pretoria met 'n ander kleur. Okay, dit het jy gedoen, Pretoria met 'n ander kleur gemaak. By nommer 3 vraag of jou watter woonbuurte 3.1 is die naaste aan die middestad en ek het vir jou opgesit is Danville. Nommer 3.2, watter woonbuurt is die verste van die middestad
is Gaarsfontein en 3.3. Watter woonbuurt het ek tussen in posisie en dit sal Rietfontein wees? So soos wat ons deur hierdie werk gaan, wil ek hê jy moet die antwoorde neerskryf, want dit gaan bietjie vinniger as ek het saam met julle kan doen en julle die regte antwoorde skryf. By nummer 4 vra hulle vir jou, waar dink jy gaan mense wat 4.1 laer inkomste verdien woon? Hulle sal teen in Danville woon, omdat hulle die naaste is aan die stad. Sal ons sê, mense wat min geld het, bly so naas moontlik aan winkels, want hulle het nie geld vervoer wat verder aan nie. 4.2, waar dink jy gaan mense wat in middelklas inkomste verdien woon? Rietfontein, jy baseer hierdie antwoorde op nummer 3 se antwoorde. En dan groter inkomste verdien, 'n hoë klas sal in Gaarsfontein bly, want hulle is die verste van die SSK af. By nummer 5 vra hulle vir jou, verduidelik jou antwoord in vraag 4, hoekom gaan die mense juist woon waar hulle doen? En hier het jy gesê, lae inkomste woonbuurte is gewoonlik nader aan die middestad. Mense het nie genoeg inkomste om baie geld te spandeer om vervoer na hulle werksplekke en skole nie. Hulle woon dus nader aan hul werkplekke en skole. En so ook kan jy sê vir hoë inkomste klas mense, hulle bly ver, want hulle het die kapitaal, die geld, om te spandeer op vervoer, om ver werk te ry op skole toe, of na die winkels in die SSK. So, daar moet jy net verduidelik het, hoekom hierdie mense sal woon, waar hulle doen, aangaande hulle type inkomste. Ok, voordat ons aangaan met die res van die vraag, wil ek eers ons moet kyk na die straatplanne. En daar is ook soortgelyk 4 soorte straatplanne, naamlik roosterpatroon, radiaal konsentriese patroon, beplande onreëlmatige patroon en onbeplande onreëlmatige patroon. So daar is 4 belangrike soorte. So soos wat jy sien, het ek vir jou 'n prentjie opgesit met 3 tipe straatpatrone in. By A sal jy sien dat hulle in blokkies ingedeel word. So dit lyk soos 'n rooster. Daar waar jy jou vleisie braai, of as jy kyk na jou rooster waar jou klasse op is, dis mooi in blokkies ingedeel. So prentjie A is 'n roostervorm. As jy kyk na B, sal jy sien dat daar wel blokkies is, maar hulle is nie dieselfde grootte nie, en van hulle is nie eers 'n ordentlike blokkie nie, hulle is bietjie gevuig of so. So dit kan wees onreëlmatig, en dit kan nie wees onbeplan, want jy kan sien dat daar strate deur elke blokkie moet gaan. So dit sal wees onreëlmatig beplan. As daai blokkies aan mekaar vas was en daar was dalk nie 'n straat tussen elke blokkie deur nie, of dit het sommer net deur mekaar gelyk, sal dit wees onreëlmatig onbeplan. Maar B is onreëlmatig beplan, want jy kan sien dat hulle tog 'n idee gehad het met wat hulle wil doen met hierdie straat. En dan C sal wees radiaal konsentries. So konsentries is waar dit 'n middelpunt het en dit beweeg uit in 'n sirkel tipe vorm. So radiaal konsentries. Hierdie prentjie wys net vir jou presies hoe die strate ingedeel word en ek het nou vir jou gesê mooi blokkies. Jy kan presies sien waar elke blokkie is met elke straat. Dit is 'n roosterpatroon. Of jy kan dit noem 'n ruitpatroon, maar rooster word meer gebruik en dit word aanbeveel dat jy eerder rooster gebruik. Maar in sommige handboeke of inligtingstukke gebruik hulle ruit. So ek wil net hê jy moet oplet daarna, maar asseblief as jy dit ergens moet neerskryf, gebruik jy rooster. Hierso sal jy sien dat die SSK van Pretoria ook 'n roosterpatroon het. Want as jy mooi kyk, sal jy sien dat dit presies in blokkies opgedeel is. Dit lyk georganiseer. Jy kan al die straatpatroontjies sien wat vertikaal en horisontaal is en dit verdeel die woonbuurt in blokkies in wat dan 'n roosterpatroon voorstel. So op hierdie prentjie sal jy sien dat dit ook 'n roosterpatroon voorstel. Nie net is die hele area in 'n roosterpatroon ingedeel nie, so die blokkies oral, hierdie lyk nogal soos jou klasrooster. Maar as jy mooi kyk na een blokkie, sal jy sien dat daai een blokkie ook in 'n roosterpatroon ingedeel word.
met die verticale en horizontale lijnen. Kijk, so dit kan een dubbel rooster wees, want die hele area is een roosterpatroon en dan elke blokje wat in een roosterpatroon ingedeeld wordt, is ook in roosters en verder ingedeeld om die eise en erwe van mekaar te skei, die horizontale en verticale lijnen. Oké, is vir jou een radiaal concentrische patroon en jy sal sien dat het in die middel begin met een cirkel en van die cirkel af word het uitverspreid. So jy sal ook sien dat van die middel af, van die SSK gedeelte af, is daar paaie wat in alle richtings reguit uitgaan. So dit is hoofpaaie wat lei na die middelpunt van jou dorp of stad toe. En as jy mooi denk, lyk dit nogal soos 'n fietse wiel. So dit is hoe jy kan onthou dat dit 'n radiaal konsentriese vorm is. As hy lyk soos 'n fietse wiel, of as jy gekyk het na die vorige prentjie, lyk dit ook nogal soos 'n spinnerak. So wat jy moet onthou van radiaal konsentries, dit begin in die middel met 'n sirkeltjie, en dan word dit uitversprei met hoofpaaie, en dit lyk soos 'n fietse wiel of soos 'n spinnerak. Weereens is hier die radiale straatpatroon en het wijs vir ons van Kimberley. So in die middel het jy jou gebied, dit is meeste van die tyd jou SSK, en dan die paaie wat uitgaan in reguitlyne, is dan jou hoofpaaie wat inkom stad toe. En dan is dit jou residensiële gebiede om dit, of dit is nywerhede, swaar nywerhede of ligter nywerhede, en dan gewone besighede ook. Dit was een mooie foto van Parijs, wat ook vir jou aandui, dat dit een radiaal concentrische straatpatroon het, en hier kan jy mooi sien dat het lyk soos 'n spinnerak, met die hoofpaaie wat reguit uitgaan, en dan die paaie wat binnenin gekonnekteer word met reguitlyne. Hierso het ek jou 'n paar eienskappe ingesit van hierdie radiaal concentrische straatpatroon, of die spinnerak. En dit sê vir ons, dit is een belangrike gebouw of monument wat in die middel is. Die vervoerroute straal weg vanuit die middel, dit is die hoofpaaie wat ek vir gesê, byvoorbeeld Parijs, Graaf-Reinet en Queenstown. Dit is voorbeelde van radiaal concentries. Dan sê dit vir ons, dit is ringroutes en sirkelroutes lei na die uitstralende paaie. Vervoer vloei vinniger, maar steeds besig in die middel, en makkelijk om pad te verduidelik, en is moeilik om erwe te onderverdeel, as gevolg van hierdie vreemde uitlaag, omdat dit klein begin en dan groter uitgaan, en dis nie in blokkies ingedeel, soos jou roosterpatroon nie, so by al die erwe het 'n verskillende grootte en 'n verskillende shape aan, so dis hoekom ons sê, dis moeilik om erwe te onderverdeel, want jou erf word al hoe groter hoe verder jy weg van die middelpunt is, en dan staan jou huis miskien oor 3 ander erwe, en waar ander mense dalk hulle huise ook kon gebou het. Vraag, op hierdie prentjie wys hulle vir ons onreëlmatig beplan, en ek het 3 punte daar ingesit wat belangrik is, en dit sê vir ons maak voorsiening vir gemaklike vloei van verkeer, is moeilik om plan uit te lê en te verdeel in erwe, en jy verdwaal maklik. So al ry die karre vinnig en verkeer vloei maklik, kan mens maklik verdwaal, omdat dit nie byvoorbeeld 'n roosterpatroon is nie, en ook nie die radiaal konsentriese patroon nie. So jy kan sien dat dit ietsie van alles is, want daar is in sekere gedeeltes blokkies ingedeel waar die erwe mooi is, en dan is daar gedeeltes waar die blok verder strek of die blok buig of so aan, dus ek kom my sê moeilik om plan uit te lê en te verdeel in erwe. So dit lyk half deur mekaar, maar jy kan sien dat dit beplan is, omdat elke straatjie op weer 'n dwarsstraat het, om in alle rigtings te kan beweeg. Goed, so as ons kyk na die area waar die skool is, sal jy sien ek het hom daar highlight na vers, Hoërskool Oosterlig. En dit sê vir ons daar, die omgeving rondom ons skool het ook 'n onreëlmatige straatplan wat goeie verkeersvloei moontlik maak. So as jy kyk na die omgeving, is dit nie roosterpatroon nie, want daar is nie presies blokkies ingedeel nie.
Dis ook nie radiale patroon of soos die spinnerak nie. Dit is onreëlmatige patroon, maar dit is beplan want daar is maklike verkeersvloeiing in hierdie omgewing. Die strate gaan in alle rigtings en dit maak verkeer maklik. As ons kyk op hierdie kaart, wys dit vir ons Boksburg Oos. En jy kan in die middel sien dat dit 'n roosterpatroon vorm, want daar is blokkies met vertikale en horisontale strate dwarsdeur. So hierdie gedeelte van Boksburg is definitief of het definitief 'n roosterpatroon. As ons dan nou kan kyk na die onreëlmatig onbeplande patroon en ons kyk na die eienskappe, sal dit ons sê geen patroon en straatblokke is verskillende groottes. Strate is nie reguit nie en het geen planne nie. Strate het ontwikkel waar mense geloop het. En is baie moeilik om 'n pad te verduidelik in 'n onbeplande gebied. So daar in die Engelse stukkie sê dit vir ons Old Parts of London, Rome, Jerusalem. En dit is voorbeelde van 'n onreëlmatig onbeplande gedeelte. So daar is nie definitiewe patrone op straatblokke nie en hulle almal is verskillende groottes. Ons nie reguit paaie nie, so daar is nie regtig 'n plan nie en die straat het ontwikkel waar mense geloop het. Hierso wil ek hê jy moet gaan kyk na hierdie prentjies en ek wil hê jy moet kyk of jy dit kan identifiseer. Die prentjie heel links met die blokkies is 'n roosterpatroon. Die prentjie in die middel is radiaal konsentries, want hy die spinnerak vorm. En die prentjie heel regs is onreëlmatig onbeplan. Want jy kan sien daar die area het glad nie 'n beplande omgewing nie. En die erwe is nie ewe groot nie. En die paaie is sommer maar sulke sirkels, lyk of mense dit uitgeloop het. Om 'n erf of om 'n huis. As ons kyk na die roosterpatroon se eienskappe, kan ons sê die strate vorm reghoekige blokke wat ewe groot is. En voordele van 'n roosterstraatpatroon is maklik om 'n pad te verduidelik en is maklik om uit te lê en te verdeel, omdat dit reeds in blokke is. Die nadele daarvan is die styl strate behellings. Omdat dit reguit lyne moet wees, kan jy dalk nie om die koppie ry nie. Hulle het 'n pad reg oor 'n koppie gemaak. So dit kan wees dat ons styl hellings is in sekere gebiede. En verkeersprobleme by kruisings. Omdat daar so baie horisontale en vertikale lyne mekaar kruis in hierdie roosterpatroon, gaan daar of 'n vierrigting stop wees op elke hoek, of daar gaan 'n robot wees wat hulle opsit. So verkeersprobleme by die kruisings is nogals 'n groot probleem veral by die roosterpatroon. Hierso sal jy sien dat hulle vir jou wys dat onreëlmatig gewoonlik teen 'n berg is en daarom kan jou erf groot is nie dieselfde wees nie. En dit word nie in blokkies presies ingedeel soos 'n roosterpatroon nie. En dan by die reghoekig, die groen gedeelte, sal jy sien dit sê vir ons gelyke grond, maar dit is nie altyd 100% net gelyke grond nie. Dit kan wees dat daar hellings is en dat hulle die pad bo oor 'n koppie gebou het. Soos wat ons in die vorige slide gesien het, is een van die nadele. Want daar is dan nie 'n pad om 'n koppie of 'n helling nie. Jy moet bo oor omry, so dit is styl helling wat jy soms kry, maar die meerderheid van die patroon gaan oor gelyke grond. Kyk na die volgende prentjies en kyk of jy dit kan herken en sê watter tipe straatpatroon het elke gebied.
Nou wil ek hê jy moet kyk nog steeds op bladsy 14 van kwartaal 3 se pakkie. Is daar klomp sulke grys blokkies en jy sal sien dit self is soos op die skerm en dan is daar 'n oop blokkie langs elkeen. So soos wat ons deur gaan, wil ek hê jy moet die straatpatroon in die blokkie neerskryf. Nou die eerste blokkie, sal jy sien die groter gedeelte gaan oor die sirkel wat uitgaan met sy reguit hoofpaaie. So die eerste blokkie sin sal wees radiaal konsentries. Die middelste blokkie bo, kan jy sien dis onreëlmatig, maar beplan, want daar is nog steeds strate en erwe wat in alle rigtings ingaan. Die derde blokkie bo is definitief 'n voorbeeld van 'n rooster, so daar skryf jy 'n roosterpatroon in. Onder links, die eerste prentjie onder, onreëlmatig beplan. Jy sou sien die erwe is nie presies op blokkies in nie, of nie al die erwe nie, maar daar is strate wat oral gaan. Die middelste blokkie ook onreëlmatig beplan. En heel regs, heel onder, is weer eens 'n vorm van 'n roosterpatroon. Asseblief mense, skryf hierdie in op daardie papiere, dis deel van die werk wat ons moet doen. So skryf dit in, dan het jy dit. Nou wil ek hê jy moet saam met my kyk op bladsy 15 van in daardie pakkie van jou. Die laaste prentjie het ek daarop gesit. Moet jy matig beplan. En dan sal jy sien daar is vrae 7 tot 11. Nou ek hierdie antwoorde op die volgende slides ingesit. So ek wil hê jy met die video pause en seker maak dat jy al hierdie antwoorde presies so in jou boek neerskryf. Ek wil ook hê jy met die opskrifte daar skryf, sodat jy seker is watter werk of watter werkkaart jy mee besig is. Dis werkkaart 9 woonbuurte en jy gaan nou aan by nommer 7. By nommer 7 het hulle gevra watter straatpatroon is oorheersend in 7.1 Garsfontein, 7.2 Danwil, 7.3 Rietfontein en 7.4 Pretoria se middestad. So jy moet gaan kyk op daai kaart van Pretoria en jy moet sê watter straatpatroon dit is. Hierso het ek vier antwoorde ingesit. By vraag 8 het hulle vir jou gevra watter straatpatroon dra daartoe by dat 8.1 verkeersprobleme kan ontstaan. 8.2 mens maklik 'n pad kan verduidelik. 8.3 meer aansluiting sirkels is. 8.4 mens maklik kan verdwaal. 8.5 dit maklik teen 'n helling uitgelê kan word en 8.6 dit maklik op 'n gelyke oppervlak uitgelê kan word. Hier is jou antwoorde. Skryf dit asseblief in jou skrif neer. Vraag 9 het gevra watter straatpatroon is die oudste en die nuutste. Die oudste is rooster en die nuutste onreëlmatig beplan. En dit sal wees omdat hulle reeds sakegebiede het in sekere omgewings. Moet hulle nou maar aanpas daarby en om dit bou. So dit gaan nie alles presies in 'n roostervorm wees soos wat dit in die ou dae was nie. Jy maak nou maar planne om 'n reeds gevestigde gebied te bou. En nommer 10, watter woonbuurt in Pretoria uit die bogenoemde voorbeelde is die oudste, nuutste en tussenin? Skryf dit asseblief neer. By vraag 11 het hulle jou gevra wat is die algemene verband tussen die klas van woonbuurte en 11.1 afstand vanaf die middestad, 11.2 grootte van erwe, 11.3 grootte van huise en 11.4 eiendomswaarde. Hier is jou antwoorde weer eens asseblief mense, skryf dit in jou boek neer. Maak seker dat jy jou papiere inplak. En dan ons laaste slide het ek vir jou gesê, geen huiswerk vir hierdie les nie. Ek het nou die opdrag wat op die papiere is saam met jou beantwoord. So ek hoop jy het dit neergeskryf soos wat ons deur die les gegaan het. En dit gee vir jou die geleentheid om jou rapportopdrag klaar te kry en op datum te kom met werk as jy dalk agter geraak het. Baie dankie vir julle tyd en ek hoop regtig julle het bygehou hiermee. Dis baie belangrik dat jy jou antwoorde mooi netjies in jou boek neerskryf en jou pakkie papiere wat jy gekry het, plak by die werk wat ons nou al gedoen het.
Dankie julle, bye bye.